Volgende op Diepe Waters. Mamy is saam met haar boer op sy plaas die hele naweek al. Maar sy het nou die dag eers teruggekom. En sy kom vandag weer terug. Ons maak 'n bet. As ek wen, kry ek R300 en omdat jy so glo in Dani, as hy wen, kry jy die R300. Easy money. Sorry, loer jy vir my? Hallo. Ek praat met jou. Kyk vir my. Ons het actually gewonder of ons nie 'n rukkie langer kan bly nie. Arno het dit actually vanoggend voorgestel. Ek sal haar nie dalk net 'n laaste keer kan sien nie. Asseblief, Henry. Nee. Daar het te veel gebeur. Hoekom is hierdie dom viljoen fete so belangrik? Wie worry oor 10 Dani? Ek worry. Ek. Dankie, ek waardeer dit so baie. Nee, asseblief moenie dit doen nie. Jy maak dinge ongemaklik. Hierdie Dani teen Marco ding gaan net nie te ver nie. Net omdat jy daai innerlike vuur verloor het en nie kompeterend is nie, beteken dit nie dat jy ons wat dit wel het moet oordeel nie. Het julle dit geniet? Ja, dankie. Ek los broodkrummels op die toonbank en jy los water op die badkamervloer. So ons is kwits. Ons het 'n plan gehad. Sit nou ook by die venster uit. Jy's jaloers op my omdat pa en Marco actually iets van my dink. Jy gaan nooit goed genoeg wees nie en jy weet dit. Ek het in 'n jong vrou vasgeloop. Wie is sy, weet jy? Nee, ek geen idee nie.